Baie welkom by hierdie week se terugflits. Dit is die laaste een vir die jaar, maar ons sal weer vroeg in volgende jaar daarmee afskop. Kan jy glo 2026 is om die draai? Nou Rikus het vir ons voorgeles uit Nehemia 4 vers 1 tot 23 en dis 'n pragtige storie van waar die volk die muur van Jerusalem herbou te midde van teenstand en weerstand wat hulle gekry het. En dit is 'n storie van volharding. Dit leer vir my en vir jou dat ons moet aanhou met God se werk, met dit wat hy vir ons elkeen gee om te doen. En hoe het die volk dit reg gekry om te volhard? Ons lees in vers 17 dat hulle met die een hand die werk gedoen het en met die ander hand het hulle 'n wapen vasgehou. Ons wapen, weet ons, is die woord van God. As ons dit in ons hand en meer in ons hart vashou, dan sal ons ook kan volhard.